Goeiedag en baie welkom hier saam met ons en ook baie welkom al ons kykers wat weer ingeskakel het of vandag saam met ons hierdie eredienste geniet. Ons is besig om te kyk na Judas. Judas wat vir ons sê, wat kan ek doen om staande te bly? En Judas gaan vandag met ons praat oor bou 'n muur van God se liefde om jou. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op, kom ons sing saam. Son onderhou. Wie kan die hemel bou? Wie kan met hom vergelyk? Das niemand, niemand soos hy. Daar is niemand soos hy, daar is niemand soos hy, o Jahwe, daar's niemand soos hy, daar is niemand soos hy, daar is niemand soos hy, o Jahwe, daar's niemand soos hy. Ons is nou so 2 weke of wat besig hier die boek Judas uit om te kyk na wat is dit wat ek en jy kan doen wanneer ons deur 'n moeilike tyd gaan om staande te kan bly en op die pad te kan bly. Nou, ek het nou al genoeg daaroor gesê, maar kom ons net, Judas is nie Judas die man wat Jesus verraai het nie. Hierdie Judas is Jesus se fisiese broer en hy was deel van die stigters van die vroeë kerk gewees en hy het in 'n gemeente geskryf in Rome wat deur skeuring en moeilike tye gaan en hy gee vir hulle advies hoe om op die regte pad te bly as allerlei probleme jou tref, konflik jou tref. Nou, uit my boek Val en Opstaan uit het ek baie van hierdie beginsels gebruik om my te help, jou te help, mense te help om regtig vas te hou aan die geloof, staande te bly, die wedloop klaar te maak wat ek en jy moet klaar maak. Nou, waar ons begin het, Judas 1 vers 20, het hy vir ons 3 goed gesê. En ons het al na die eerste 2 gekyk, maar kom ek lees het weer saam en dan gaan ons weer kyk. Hy sê Judas 1 vers 20, my liewe vriende, kom ek sê vir julle wat julle moet doen om op die regte pad te bly. Sorg dat julle geloof dag na dag versterk word. Bou julle hele lewe op God. Laat toe dat die Gees kragtig deur julle werk wanneer julle bid. Laat God se liefde julle lewe omring soos 'n sterk muur. Plaas al julle hoop op die ongelooflike goedheid van ons Here Jesus Christus. Hy gee so baie vir julle om, dat hy vir julle die ewige lewe sal gee. Nou die eerste 2 was die eerste een, geloof, né? Bou dag vir dag julle geloof op, deur jou hele lewe op God te bou. Nou die beginsel was, lees elke dag jou Bybel, sodat jy elke dag meer hoor wat sê God, as wat sê die skindertonge, of wat sê die wêreld, of wat sê die nuus. So jy moet meer hoor wat God sê, om jou geloof te bou. Maar jy moet dit elke dag doen. Tweedens het hy gesê, bid. Bid kragtig deur die werking van die Gees in jou binneste. So ons het laasweek gesê, die ou basiese oefeninge. Lees jou Bybel en bid elke dag. Dis hoe jy deur 'n moeilike tyd kom. Nou, dit klink so eenvoudig, maar ek het al genoeg mense, onderhoude, gesprekke gehad, waar mense sê, om te lees en te bid in my moeilikste tyd, ek kry dit nie reg nie, ek's 'n zombie, ek wil net sit, ek wil die ligte afsit, ek wil in 'n donker kamer sit, ek wil net wegbly van mense af, en ek's moeg en alles, hoe nou nog die dissipline van lees en bid? Nou hier is advies, deesdae met die tegnologie, jy kan preke luister, dit vat geen inspanning, jy sit 'n preek op 'n podcast, of op 'n rekenaar, of op jou foon, en daar in jou donker kamer,
luister na die woord. Daar in jou donkerte en eensaam, daar in jou moegheid, daar in jou seer, luister na soveel preke as wat jy kan. Ek's baie lief daarvoor, as ek in 'n kar moet ry, 'n end te ver pad, is die lekkerste om 'n preek net te luister en dit my gedagtes vol te kry van God se woord. Ek weet as jy moeg is, as jy nie lus nie, dis die een ding wat jy wel moet doen. Lees jou Bybel en bid. Dit bring jou deur seer tye. Dan die derde een waarna ons vandag gaan kyk, sê hy, laat God se liefde julle lewe omring soos 'n sterk muur. Plaas al julle hoop op die ongelooflike goedheid van ons Here Jesus Christus. Nou, mense, ek sal deur daai moeilike goed. Jy sal, ek glo alle mense tref een of ander tyd moeilikheid. En om dan 'n muur om jou te hê, waar al die pyle, al die klippe, al die houe wat veronderstel is om seer te maak, die muur tref en afval. Ja, dis lekker, hè. Nou, dis presies wat Judas sê, wat ek en jy moet doen. Ek en jy moet 'n muur om ons gaan bou, en hierdie muur is baksteen vir baksteen, God wat my lief het, en dat niks my kan skei van sy liefde nie, en ek bou hierdie muur om my, en hoe hoor ek hierdie muur bou? Hoe beter moet die vyand se aanvalle wees om my seer te kry. Ek bedoel, so laag muurtjie, nê? Enige klip tref my. So ou klein muurtjie, nou kom ek verduidelik vir jou wat 'n klein muurtjie. Dis iemand wat nou en dan dink God se lief vir hom. Dis iemand wat nou en dan in 'n kerk is, nou en dan 'n preek luister, nou en dan 'n Bybelvers, nou en dan 'n gebed. Dis sulke ou klein muurtjies van ja, ek dink God is lief vir my, wel, party daar dink ek hy is lief vir my, baie daar twyfel ek of hy lief is vir my, ek weet nie of God my lief het, dis een ou klein muurtjie, dis klein bietjie, nou en dan dink ek, ek wonder of God my lief het, hoe lyk 'n groot muur? Elke dag is daar bakstene opgebou, daar's 'n klomp skrifte, daar's 'n klomp preke, daar's 'n klomp herinneringe uit die verlede, daar's 'n klomp stories. Die kruis is die middelpunt, die fondasie van daai muur, van ek het stories op stories van God wat my lief het. En daai muur word al hoe hoër, so die houe wat veronderstel is om my te tref, tref die muur. Ek dink aan Dawid, wat so baie hieroor geskryf het in al sy psalms, nê? Hy sê, die liefde van die Here is soos 'n sterk toring, die naam van die Here is 'n sterk toring, waantoe ek hardloop en daar is ek veilig, of hy sê, die naam van die Here is soos 'n rots waarop ek gaan skuil, en daar is ek veilig. Met ander woorde, David sê, met my God loop ek 'n bende storm, hy het stories van die leeu en die beer en van Goliat, hy het stories van hoe het hy in God se liefde gebly sy hele lewe. Nou, die vraag is, hoe lyk jou stories? Hoe lyk jou stories van God se liefde? Ek het 'n gesprek met 'n man gehad wat sê, ek het nie stories nie. Ek, van dat ek kan onthou, my ouers is vroeg dood, ek is kinderhuis toe, daar is ek gemolesteer en goed het met my gebeur, ek is spesiale skool toe, ek is deur dit, ek het nooit skool klaar gemaak nie, ek is in crime in geweld en so gaan sy stories net aan en aan en aan. Hy is eintlik vandag 'n baie bekende ou in Suid-Afrika, maar in toe word hy aangekla vir moord en sy eerste vriend wat vir hom omgee en ag, lang stories. En hy sê, waar is die stories van God se liefde tot die dag wat hy ontdek, selfs in al hy seer, het God hom bewaar. En God het 'n pad met hom gestap. En aan die einde van sy lewe, of die einde van hy hartseer stories, is toe hy die kruis van Jesus ontmoet. En waar hy ontdek, maar alles seer, alle pyn, gaan in die kruis in. En die kruis van Jesus is die nommer 1 bewys dat God my lief het. Wat is die bekendste versie in die Bybel? Johannes 3 vers 16, hè? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kry. So wat sê daai versie vir ons? Elkeen is geliefd deur God, nog voordat jy iets gedoen het. So as jy ooit twyfel, of God vir jou lief het, want jy het 'n slegte geskiedenis, of iets slegs gebeur met jou, en nog iets slegs, en nog iets slegs, en nog iets slegs gebeur met jou, al daai sleg, vat jy na een plek toe, Johannes 3 vers 16 toe,
en jy vat dit kruis toe. En daar by die kruis lê jy alles neer. Al jou seer, al jou pyn en daar by die kruis weet jy dat God het jou lief. Nou Judas skryf hierdie vonds. Hier is die derde ding wat jy moet doen. As jy op die regte pad wil bly, as jy staande wil bly, deur seer en pyn en trauma, deur onregverdigheid, deur geweld, deur misdaad, deur korrupsie, as jy wil staande bly, as hierdie wêreld se sonde te veel raak vir jou, Judas sê, ga na my boetie se kruis toe. Jy sien, ek was nooit regtig 'n disipel gewees nie, 12 aanhouers was disippels gewees. Maar ek het hom gevolg, ek het gekyk wat hy doen. En toe sien ek hoe vermoor hulle hom. En het nie vir my sin gemaakt. En ek het my opinies gehad, hy was dit of hy was dat of wat ook al. En toe staan hy die dood het op. En toe hy die dood het opstaan, toe is hy nie meer my boetie Jesus nie. Toe is hy my broer Jesus Christus ons Here. En hy verander in die oog van Judas van 'n normale mens na God mens toe. En hy verander en hy sê, ga na hom toe en ga na sy kruis toe en ga na sy opstanding toe. Dan word ek, ek kon net so wel gesê, die mees pessimistiese ou wat jy kon kry. Ek bedoel, ek het sy ma geken, ek het sy pa geken, ek het geken toe hy 10 jaar oud was. Ek het hom gesien, man, hy is 'n normale seentjie. Jesus, ek het in sy huis gebly, ek ken hom. Toe verander hy van 'n normale man na God toe, toe hy die dood oorwin. So hier is Judas, jy moet nou in sy wêreld inklim, en Judas sê, mense, gaan bly in sy liefde. En as jy in sy liefde bly, dan bou dit 'n muur om jou, en het keer enigiets van die vand. Ek wil jou gou vat, Judas begin sy brief, Judas 1 vers 2, en dan praat hy van oopsluise van sy liefde. En dan wil ek vir jou vat, Petrus, wat, ek bedoel, sy regteraan disipel was, praat ook van strome van liefde. Kom, ek lees vir jou twee gedeeltes. Judas 1 vers 2, hy sê, my gebed is, dat die sluise van God, so onverdiende goedheid, sy hemelse vrede, en sy liefde, voluit oor jou lewe oopgetrek sal word. Prentjie, sluis het, jy al een groot damwal gesien, Vaaldamwal, een Gariepdam, of enige van ons groot damme in ons land, het jy al hulle sluise gesien, het jy al gesien as hulle die sluise oopmaak, wie kan teen die water gaan staan? Wie kan al staan en dit terugdruk met hulle hande of arms of enigies? Nee, dit is massiewe mechanika om een sluis te keer, een sluis oop te maak, goed. Hy sê, die sluise van die hemel, van Godse liefde, moet oor jou spoel. Dis wat Judas skryf. Want hoekom? Hy het beleef. Hy het beleef hoe voel het as God jou sonde vergewe en jou nie meer dink aan nie en sy liefde spoel oor jou. Oor hoe skryf Petrus het, 2 Petrus 1, ook vanaf vers 2, of hy sê, ek bid dat God se oorvloedige goedheid en vrede julle lewens sal oorspoel. Mag jylle kennis van God en van Jesus ons Here jylle help om al hierdie hemelse gawes meer te beleef. Hier is twee mans, Judas en Petrus, saam met Jesus geleef, sy wonderwerke gesien, sy getuienis gesien, sy kruisdood gesien, sy opstanding gesien, hy het alles gesien, sy hemelvaart gesien, en hier is hulle twee se woorde aan jou en my. Jy het nodig dat sy liefde oor jou lewe spoel. Jy het nodig dat hy sluise oopmaak van liefde wat net deur jou, oor jou, net geen beheer van jou kant af, net oor laat spoel. Nou, mense, ek sê, hoe gebeur het? Ek het nodig, ek weet nie van jou nie. Ek het elke dag nodig om te weet, hy is lief vir my. Hy het my vergewe. Ek het elke dag nodig om te weet, ek is nie alleen nie. Hy is in beheer van my lewe. So, my vraag is, hoe? Hoe Petrus, hoe Judas, hoe kry ek dit waarvan julle twee praat, hoe kry ek het? In hulle woorde steek hulle het weg. En is woorde soos, laat God. Laat God beteken, gee oor. Laat toe dat God doen wat God wil doen. Aan een plek hy sê, plaas al julle hoop op hom. Met ander woorde, gee oor op hom. Laat God het doen, plaas al julle hoop op hom. Petrus het gesê, ek bid dat sy goedheid en vrede julle lewens oorspoel. Mag die kennis wat julle kry van hom, julle net oortuig af van.
So hier is my advies. Hoe word ek vol van God se liefde? Ek gee oor aan sy liefde. Met ander woorde, ek beklei nie meer daai liefde nie. En onthou jy Paulus, hy het gebeklei meer daai liefde, nê? Toe ry hy op 'n donkie en toe slaan 'n lig om van die donkie af en hy vra met wie beklei ek so? En Jesus sê dis met my wat jy beklei. Daar's nou mense wat teen God se liefde beklei. Hy sê, Here, as u my lief het, hoekom gebeur hierdie slegte goed? Here, as u vir 'n God van goedheid is, hoekom gebeur al hierdie goed in ons land? Here, waar is u? En wat jy eintlik doen is, jy beklei teen die stroom. Jy beklei teen die oop sluis van sy liefde. Hier is wat ek geleer het. Jy moet beklei en stoei en beklei en stoei tot jy moeg is. En as jy moeg is, wat doen jy? Dan gee jy net oor. Oh, in die oomblik as jy oorgee, dan is het strome van lewende water. Strome van liefde wat deur jou spoel. Dis nou ek weet nie waar is jy presies vandag nie. Dalk sê jy, "Wel ek's nog nie moeg beklei nie." Sterkte, jy gaan moeg word. Sy liefde, daai stroom van liefde, jy kan nie aanhou teen dit beklei nie. Dit druk, dit slaan, dit druk, dit slaan. Sy liefde gaan nie ophou in jou lewe nie. Sy liefde gaan jou inhaal. Ek dink aan Psalm 23. Net goedheid en guns sal my volg. Dis soos twee honde wat jou jaag. Goedheid en guns en hulle is vinniger as jy en hulle gaan jou inhaal. So ek gee nie om hoe beklei jy nou teen God nie, maar jy kan nie teen 'n sluis beklei nie. Jy kan nie teen strome beklei nie. Net so. Jy kan nie teen die liefde wat God vir jou het beklei nie. Gee oor. Nou waar gee jy oor? In jou binnekamer. In 'n kerk. Tussen vriende. Gee jy oor en sê, ek is klaar beklei teen God. Ek is klaar beklei teen sy liefde. En ek gee oor. Ek is nie meer besig met al hierdie vrae, hoekom, waar, wat gaan aan, dis onregverdig. Ek gee net oor en sê, Here, hê my lief. Laat die liefde oor my spoel. Ek weet van huwelike, waar 'n man of 'n vrou sukkel dat die ander een hom kan lief hê. Nee, hoe kan iemand my lief hê? Alles wat ek gedoen het in my verlede, in my foute, hoe kan iemand? Hey, gee oor. Laat toe dat hy jou net lief hê. Net vergewe, jou net gebruik. Die laaste ding moet ek sê van hierdie strome van liefde wat oor jou spoel. Ek het 'n prentjie in my kop van iemand wat daar staan en die strome spoel oor hom. Weet jy wat probeer party van ons doen? Ons mond so groot oop kry dat ons die hele Vaalrivier wil insluk. Jy kan nie. Weet wat doen jy met die strome van liefde? Dit val op jou, dit gaan oor jou en dit gaan weg. Hier is die belangrike ding van hoe ontvang jy liefde. Jy gee ook liefde. So die strome van liefde wat jy begin ontvang, jy gee dit ook. En hier is wat ek agterkom, as jy probeer 'n bakkie hou en al die liefde opvang, net vir jouself wil hê en gebruik, jy kan nie. Dit begin mors. En nou is jy so gefokus op hou liefde, dat jy geniet nie die moment nie. Hier's 'n tip, weet jy hoe ontvang jy baie liefde? Jy gee. So, met ander woorde, as jy genade ontvang, gee ook genade. As jy vergifnis ontvang, gee vergifnis. As jy voorsiening ontvang, gee vir ander mense. Wees 'n kanaal waardeur liefde kan vloei. En jy sal altyd in die middel van die stroom bly. Ja, ek wil afsluit en net sê, as jy wil staande bly, dat God se liefde nou oor jou vloei, oor jou spoel. Maak oop en sê, Here, ek het die liefde nodig. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ons weer
Ek wil nou saam met mense bid, oral waar ons is, oral op TV wat kyk, want mense sê, Here, ek wil u liefde nou ontvang. Kom, ons bid het saam. Hemelse Vader, alles gaan oor die liefde, alles gaan oor die kruis, alles gaan oor ontvang, gee oor. En Here, reg oor ons land, doen duisende mense dit nou. Ons gee oor. Laat die liefde soos 'n rivier, 'n stroom, deur ons land vloei. En wanneer het so vloei, Here, sal het uitvloei uit ons uit na ander toe ook. Ons land ontvang nou die strome van u liefde. In Jesus' naam. Amen.